Sien verder as die nou. Wanneer jy net in die nou vaskyk, dan mis jou hart die groter storie. Onthou dat God jou ook geestesoë gegee het, om verder te sien as die onmiddellike chaos wat jy waarneem. Paulus bid juis in Efesiërs 1 vers 18. Ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het. Met ander woorde, ons moet nie net sien wat verkeerd is, maar wat God reeds voorberei het. Paulus herinner ons dat hoop nie net 'n vaag gevoel is nie. Hoop is om in te skakel by God se realiteit. Dit gee jou 'n roeping wat alles anker in jou lewe, terwyl die res van die lewe soos 'n stormsee voel. Natuurlik moet jy nie ignoreer wat in die wêreld gebeur nie. Ons is almal immers deel daarvan. Maar ons moet dit deur God se lig en God se oë sien. En dan ervaar mens die dieper waarom wat jou roeping laat leef. Selfs sielkunde bevestig hierdie waarheid. Viktor Frankl, psigiater en oorlewende van konsentrasiekampe, skryf dat mense wat 'n betekenisvolle waarom het, leef merkwaardig meer veerkragtig. Hy sê, hy wat 'n waarom het om voor te leef, kan amper enige hoe verduur. Wanneer jou innerlike visie helder is, het jy rigting in die uiterlike chaos. Ons moet in ag neem dat God die wêreld so lief gehad het, dat Jesus gesterf het vir alles wat stikkend is, maar juis ook opgestaan het uit die dood, om ons te herinner dat die onmoontlike wel ook moontlik kan wees. As jy met hierdie wete in perspektief weer na jou week, en weer na die lewe kyk, waarna toe dink jy roep God jou nou? Dalk is dit net om vriendeliker te wees met jou medemens. Dalk is dit om 'n moeilike gesprek te voer wat jy al lank uitstel. Maar is altyd in die lig van die wete dat God se storie groter is as vandag se chaos en pyn. Vra gerus God se hulp. Leef geïnspireerd.